Vrydag. Ek het al gesê dat Markus baie kort vertellings het, so vanmôre so denk en gaan dalk ook baie kort wees. Hy het in vers 21 van hoofstuk 3 vertel van Jesus se familie se besorgdheid oor hom. Vooral omdat hy vanweë sy gewildheid nie eers kans gekry het om behoorlik te eet nie. Nou daag sy ma en sy broers op buite die huis en hulle laat hom roep. Dan doen Jesus 'n snaakse ding. Om vir jou ma te sê dat sy nie jou ma is nie, is nie iets wat 'n mens sommer doen nie. Toch doen Jesus presies dit. Maar nee, Jesus wil haar nie seermaak of kwets nie. Daarvan getuig sy besorgdheid oor haar versorging toe aan die kruis gehang het, baie duidelik. Hy wou die goeie nuus bring, dat almal nou deel van God se groot familie kan wees. Maak nie saak wie jou aardse pa of ma is nie. By God is jy welkom. Ja, almal sonder uitsondering kan God nou hulle pa noem, mits hulle natuurlik die pad saam met God wil loop. Wie hom in geloof omhels, sal deur hom omhels word. Dis nou nie dat jou pa of ma of broer of suster minder belangrik word nie, maar eerder dat God vir jou belangriker word. As jy moet kies, kies jy in die eerste plek vir God. En dis nie altyd so maklik nie. Ons kan ons vir meer as een persoon op 'n slag lief wees. Ons kan gelyktydig vir God en vir ons man of vrou of ma of kind lief wees. Dan wil ons hulle almal graag gelukkig hou. So is dit ook met die Here. Hy wil nie nou skielik jou familie uit mekaar kom skeur nie. Hy het nie bedoel dat jy nou skielik jou rug op jou familie moet draai om hom te kan volg nie. Nee, hy wil jy sê, jy moet nou die mense naby jou liewer hê as ooit. Maar wat dan daarvan as jou familie van jou dinge verwag waarvan God nie hou nie? Wat as hulle wil hê jy moet tussen hulle en God kies? Dit is wanneer Jesus sê, doen wat God verwag. Dit gebeur nie baie nie, want in die meeste gevalle bots dinge nie so ernstig nie. Maar as dit gebeur, dat jy tussen God en ander dinge moet kies, moet jy besluit watter familie vir jou die belangrikste is. Onthou, jou ma mag jou ma wees, jou pa, maar God is jou hemelse Vader. Kom ons bid saam. Dankie Here Jesus, dat U wil hê ons moet ook vir ons familie lief wees. Dat ons maar net vir U die belangrikste plek in ons lewe gee. Dat U wil hê ons moet vir almal, vir U en ons pa en ma, man en vrou, broer en suster, ewe lief wees. Help vir ons om dit in ons lewe te doen. In Jesus se naam. Amen.